Iemand vra nou die dag vir my, so in watter fase van ouerskap is jy en Louis nou? Toe sê ek, ons is nou in daai fase waar mense kinders vir jou kan sê presies hoe jy hulle beskadig het en dat jy vir die terapie gaan betaal. Maar as 'n mens nie verwyte wil hê nie, en ek kom agter dit is regtig ouers se grootste begeerte. Ek wil net weet, ek het vir my kinders die beste gegee wat ek moontlik kan en dan wil ek graag lewenslank met hulle verhouding hê. Daar is sleutels om by daai plek uit te kom. En een van die belangrikste sleutels is dat ons die uniekheid van ons kind in ag sal neem en ons kinders volgens daai Godgegewe aard sal grootmaak. In Kweek Kinders met Karakter is daar beginsels om presies dit te doen deur al die fases van ontwikkeling met kinders van alle ouderdom tot in hulle volwassenheid. En daarom wil ek jou nooi na een van die Kweek Kinders met Karakter praatjies toe wat in Mei maand 2026 reg oor Suid-Afrika aangebied word. Kyk veral uit na die geleenthede wat ons saam met Focus on the Family het in die tweede helfte van Mei. Ons kan nie wag om elke ouer toe te rus met tydlose ouerskapbeginsels om jou kinders lief te hê, saam met hulle te groei, weerbaarheid in hulle te kweek en dan sommer jouself ook 'n entjie beter te leer verstaan nie. Hoop ek sien jou by een van daai geleenthede.